die middel van nêrens. Dis die perfekte voorbeeld van wat met die dorpie gebeur, as hy eindelijk maar die doel van sy bestaan verloor. In die middel 90s, die boerderij opgehou bestaan het, en die goedere treine van nabygeleë myndorpe nie meer hier stilgehou het nie, het die inwoners ook gaandeweg verdwyn. En so wat 600 kilometer west van hier, lê Kleinsee, nog een dorp waarvan daar binnenkort dalk net die top gaan oorbly. In die glorie dae van De Beers se diamantmynbedrywighede het Kleinsee omtrent 2500 inwoners gehad. Die afgelope paar jaar het die getal gedaal tot net minder as 500, maar dalk is daar hoop. Ons is op die stadium bezig met een transaksie om die myn te verkoop, soos u seker al weet. Dit is om werkskepping dan laat die voortgaan in die gebied. De Beers sê die Kleinsee myn se nuwe eienaars sal myne kan ontgin wat nie meer vir die mynreus winsgewend was nie en het kan daarom 'n paar werksgeleenthede red. Kleinsee gaan definitief voortbestaan en ek skat vir die volgende 30 jaar sal ons nog definitief hier rond wees. Al is ek nie meer daar nie. Behalwe vir die mynbedrywighede het De Beers ook 'n oester- en perlemoenplaas buite die dorp gevestig. En die mynhuise word teen weggooi pryse aan inwoners verkoop. Daar is ook een program wat die onooglike mynhope moet rehabiliteer, tot het weer lyk soos die oorspronklike Namakoland skoonheid.